Okay, die eerste ene is A, daar is ons sy posisie in die vergelyking is as hy voor die funksie staan. A is vir die amplitude, om die amplitude te bereken, gaan jy altyd sê die maximum minus die minimum waarde, dit is nou met verwysing na die y waarde, nê? Gedeel deur 2, dit gee vir die amplitude, en dan het ek gister vir julle gesê, julle moet ook vir my kyk, altyd of die grafiek positief of negatief is. Hoe jy dit weet, is jy ken jou standaard grafieke, die moeder grafieke, nê? Ok, so jy moet hierdie drie baie goed ken, om enige verandering te kan raak sien. Ons gaan nou na die program toe waar die grafieke teken, en dan gaan ons daar so na allemaal kyk. Ok, B is 'n trikkie ene. Ek wil hê jy moet mooi verstaan dat B nie die periode is, maar dat B beïnvloed die periode. Ok, nou om met dit te kan werk, moet jy die standaard periodes ken. Nou, ek gaan standaard periode afkort met SP, dan so jy nou weet. So die standaard periode van sin is hoeveel? Wat sin se periode? 360 grade. En die standaard periode van kos? En die standaard periode van tan? Daar. Nou waar B inkom, is as jy die periode van 'n grafiek soek, dan gaan jy sê die standaard periode gedeel deur B gee vir jou die periode. As jy die periode het en jy wil die B-waarde gaan uitwerk, so jy die grafiek, maar jy soek die vergelyking, dan gaan jy sê standaard periode gedeel deur die periode gee vir jou B. So dis maar net 'n manipulasie van daai vergelyking. So by voorbeeld kan jy 'n vergelyking hê, wat is tan 3x? Nou wat, ek wil net met hierdie voorbeeld vir jou wys hoe werk hierdie. As jy nou wil weet wat is hierdie spesifieke grafiek se periode, dan gaan jy die standaard periode vat, en jy gaan sê, wat is tan se standaard periode? 180, en jy deel hom met B, en B in hierdie geval is 3, en 180 gedeel deur 3 beteken dan, hierdie spesifieke grafiek se periode is 60 grade. Dit beteken, dit vat 60 grade om 'n volledige golfie te maak. Ok, dan kom ons by die kritieke punte waaroor ons reeds gister gesels het. Ons het gepraat oor dit. Juffrou, is 60 grade dan uit die periode? Ja, ek gaan hom nou vir jou wys op die grafiek ook, dan gaan jy presies. So, kyk, die B-waarde is 3. So, as ek vir jou hierdie vergelyking gee, en ek vra vir jou, wat is die grafiek se periode, dan moet jy nie sê 3 nie. Dan moet jy gaan sê, standaard periode gedeel deur 3, dan gaan jy sê die periode is 60 grade. Ok. Right, nou, die kritieke punte, waaroor ons gister gepraat het, ek het dit gister mooi vir julle gewys, dat as jy byvoorbeeld met tan werk, en jy dink is elke 90 grade, dan gaan jy 'n punt 0 kry vir 0, 'n error vir 90, 'n 0 vir 180, 'n error vir 270 en 'n 0 vir 360. So jy gaan nie die grafiek kan teken. So dis baie belangrik om te weet, waar is jou grafiek se kritieke punte. Nou hoe jy dit gaan doen, is jy vat daai periode van die grafiek. So nie die standaard periode nie, jou grafiek se periode. Né? So jy vat die periode, en jy deel hom met 4, altyd gedeel deur 4. So as ons nou kyk na hierdie tan grafiek, dan gaan die
kritieke punte wees by 60 gedeel deur 4 is 15 grade. Elke 15 grade gaan daar ietsie gebeur wat jy kan gaan stip op jou grafiek wat dit vir jou gemoeilik maak om hom te teken. As jy 'n grafiek het wat 'n periode het van 120 grade, dan gaan sê maar as 'n sin grafiek, dan beteken dit is 120 gedeel deur 4, so hy gaan by elke 30 grade iets gebeur. So daai grafiek in plaas van dat hy by 90 grade 1 bereik, gaan hy by 30 grade 1 bereik. Hy gaan by 60 grade 0 wees, hy gaan by 90 grade minus 1 wees. Hy gaan by 120 grade weer 0 wees. OK. So dit sê vir jou waar gebeur daar ietsie spesiaal. OK, so is 'n draaipunt en is 'n snypunt, dis hierdie kritieke punte. OK, ons gaan nou alles mooi kyk. Right, die volgende twee is die twee bekendes. P, onthou julle hom van 'n algebraïese funksie self? Dis die horisontale translasie Ok, wat denk jy gebeur met die grafiek as daar so staan x plus 30? Hoe het hy geskuif? 30 grade links. Nou dit beteken elke kritieke punt gaan 30 grade links wees. So in plaas daarvan dat hy by 0 en 0 begin, gaan hy by minus 30 en 0 begin. In plaas daarvan dat hy by 90 en 1 gaan sny, gaan hy by 60 en 1 sny. In plaas dat hy by 180 en weer 0 gaan wees, gaan hy nou by 150 0 wees. Alles skuif net 30 grade links. En dan x minus 30, 30 grade regs. En kie ken julle ook dan nou baie goed. Wat gaan gebeur met sin x plus 2? 2 graad, ach, 2 word is op. En min 2? 2 af. Ok, soos jy weet, die x-as is die een wat in grade gegee word, so dit is nog makliker om te weet dat daai actually die horisontale translasie is, want hy plus by grade. En dat hierdie een die vertikale translasie is, want die y-as is gewone getalle wat jy dan plus en minus. Ok, en dan wil ek het hê, baie elementair wil ek gou hê jy moet net die standaard sin en cos en tan grafiek gaan teken. Sommige net so tussen twee lyntjies. Right. Sin begin by 0 en 0, né? Gaan hy eers op of eers af? Eers op. Op. En dan sny hy by 180 en dan eindig hy by 360 grade. Weet julle waar begin kos? Waar? By 1. By 1, by 0 en 1 mooi. So hy begin bo, dan gaan hy af tot onder en dan gaan hy weer op boontoe. En hy is ook dan nou 360 grade sy periode. Weet julle waar begin tan? 0. Mooi. En dan, as mense tan grafiek teken, dan begin mense maar altyd met 'n asymptote, nee, dis die maklikste. So die standaard tan het 'n asymptoot by waar en waar? 90 grade en 270 grade. En dan moet jy sy vorm ken, hy gaan eers op. En sy periode is 180 grade. Want sien jy, hy vat tussen 90 en 270 grade en dan kan jy heeltemal 'n mooi volledige golfie sien.
Is julle reg? Ok, ek wil hê jy moet nou hierdie blaai langs jou oop hou, as ons nou na die grafieke gaan kyk. Ok, soos ek vir julle gesê het, lees daai ding in jou pad. Ok, soos ek vir julle gesê het, die reels is dieselfde vir sin, kos en tand. Ok, so ek gaan, as ek het vir jou verduidelik, en ek wys het vir jou by sin, het werk dieselfde by die ander. Ok, so gaan eerst na die A-waarde, kyk, dis die amplitude, dis die een wat voor die funksie kom. Nou, jy het gister ook dit gedoen, maar ek wil jy moet gaan kyk na die periode. Sien jylle, hy vat 360 graden om te voltooi. As ek daar amplitude sit van 3, sien jy, hy bly nog steeds 360 graden. Al wat gebeur is, daar so gaan hy net op tot by 1, daar so gaan hy op tot by 3 en af tot by 3. So as jy die methode gaan gebruik wat ek nou vir jou laat neerskryf het, dan sê jy 3, jy gaan lees af wat is die maximum waarde, so sien jylle is 3. En die minimum waarde is minus 3, so jy sê 3 minus minus 3, dit geef jou 3 plus 3, dit is 6 gedeeld door 2, dan is die amplitude 3, en daar kan jy hom sien. Maar, as ek een minus daarvoor aan sit, speel veel, jy kan nou nie die linkerkant sien nie, en jy kry hierdie grafiek, dan gaan jy ook die maximum waarde kry, sien jy daar, hy is weer 3. En, sy minimum waarde hierso is ook weer minus 3. So jou som gaan precies dieselfde wees. 3 minus minus 3 is nog steeds 6 gedeelde 2 is nog steeds 3. So kan jy sien jou formule kan nie vir jou uitwerk of hy positief of negatief is. Jy moet dit weet. So jy moet altyd gaan kyk. Begin hy soos wat hy moet begin. Gaan hy op waar hy moet opgaan, gaan hy af waar hy moet afgaan. Right, baie belangrik. Ek het vir vrou, daar wat jy vir nou gesê het van daar wat jy vir sê het, dan word hy 3 plus 3, 6, 4, 2, kan jy nie net tel, so by voorbeeld, as jy op blokkie papier is, tel jy 1, 2, 3, selle soos periode nie. Soos met die, selle soos periode nie. Ok, wat gaan hy nou wees? O, jy kan dit nou doen. Antwoord dit jou vraag. Ok, so dis hoe kom ons die formule het, want daar kan een grafiek wees waar al twee goed gebeur. So, wat Dian nou gevra het is, as die amplitude 2 is, hoekom kan jy nie net daar gaan sien dat dit nou 2 is? Dis ons nou makkelijk. Maar jou grafiek kan getransleer word, dat hy so lyk. Nou weet jy nie, is die amplitude nou 4 of wat is dit nou? So nou gaan jy nog steeds al methode gebruik, jy vat jou maximum waarde 4, minus jou minimum waarde 0, 4 minus 0 is 4, gedeeld door 2 is 2, en dan kry jy die regte amplitude. Ok, hy kan ook kom ons sê net plus 1, dis gewoonlik die moeilikste, as hy so halfpad bo oor die 1, of meer oor die 1 is as oor die ander 1. So dan is jou maximum waarde 3, minus 1, dis 4, gedeeld door 2 is 2. So hy bly nog steeds werk vir elke situasie. Ok, verstaan allemaal wat die A doen. Ek wil net gauw vir jou wys, partij keer wonder een mens by tan, wat doen hy eindelijk daar so? Nou, kyk gauw daar so staan. Sien julle, hy gaan amper steiler. Nee? Want hy julle die A-waarde by die reguitlijn en die parabool en die hyperboon, amal hulle was die gradient. Hy het om steiler laat gaan. Nou, hy is nie een gradient nie. Maar hy het die selfde effect op die grafiek, hy laat hom styler opgaan, selfs toe dit sin en kos was. As hy 1 is, is hy so bietjie platter, as hy 2 is, dan gaan hy styler op, om by die 2 uit te kom. So hy het maar half middel of meer die selfde effect as hy gradient. Ok, so dis wat hy dan daar doet. Dan kom ons by die volgende eniekie. Sin x, weer gewone moedergrafiek, daar soos hy. As ek een waarde in die plek van b gaan sit, en ek sit 2 daarin, dan beïnvloed dit sy periode. Nou vat dit 180 graden om 'n volledige golfie te maak. Ek kan ook 'n 4 daarin sit, dan raak hy al hoe kleiner die periode, hy gaan al hoe vinniger, want jy gaan elke keer nou, in hierdie geval, so jy sê, 360 gedeeld deur 4, so dit beteken dit vat 90 graden om 'n volledige golf te maak. Nou ietsie wat nogals interessant is, wat jy net, wat bietjie met jou kop smokkel,
as daar so staan sin van 0.5, dan sien jy maak hom langer. En dit voel, as jou getal kleiner is, voel het weer dat jou grafiek nou groter lyk. Maak het sin. Maar onthou, B beïnvloed jou periode. Ok, so as jou B-waarde half is, wat sal dan jou periode wees? Dan sê jy 360 gedeeld deur 'n half en dit geef jou 720. Dit beteken, hy gaan nou langer vat om 'n volledige golf te maak. Ok, dan plus 30, oopsie, nie plus 3 nie. Plus 30 grade, dan het die grafiek net 30 grade links geskuif. Al jou kritieke punte is 30 grade voor en toe. En dieselfde as ek dan nou sê plus 30 of plus 60. Dan kom ons by die laaste enetjie wat ons nou gaan kyk, is 'n translasie waar daar keywoorde is. Die hele grafiek word net opgetel en die aantal woorde is opgeskuif of dan nou afgeskuif. Dan lyk hy so. Ok, julle, dis die teorie wat ons moet ken en dan, soos ek sê, die moedergrafieke wat ons baie goed moet ken. Nou wil ek hê, jy moet gou daai trig blaaie grafieke uithaal wat ek jou gee. Julle, ons gaan moet hierdie baie oefen om te kan gewoontrok aan hoe hulle dit vra. Jy sal ook sien dat die hoeveelheid punte wat trigrafieke tel minimaal is. Dis tussen 9 en 15 punte op 'n vraestel. So, dis nie 'n baie groot gedeelte nie, maar as jy dit nie ken nie, daai 9 tot 15 punte kan die verskil wees tussen 'n simbool wat jy bereik. Ok, nou eerste ding, en ook rede hoekom ons uit ou vraestelle uitwerk, want die handboeksin word nie so gegee nie, baie belangrik, hulle gaan altyd vir jou moet sê wat se funksie die grafiek is. So hulle sê vir jou, f van x is gelyk aan cos x plus q, daar kan nou klomp ander veranderlikes daar inwees, maar die punt is, jy weet, dis 'n cos grafiek. Die rede hoekom hulle dit doen, is dadelijk wanneer jy dit sê, moet jy die moedergrafiek, die standaardgrafiek in jou kop hê. Onthou jy dat enige sinfunksie 'n kosfunksie kan word en enige kosfunksie kan 'n sinfunksie word. As jy nou kyk na hierdie grafieke, 'n singrafiek is 'n kosgrafiek wat 90 grade regs geskuif het. Sien jy dit? Daar is hy 'n kosgrafiek as die y as daarso is. Nee. So hy het 90 grade regs geskuif. So kosgrafiek is sin x min 90. So sien jy hoe belangrik is dit dat hulle vir jou moet sê, dis sin of cos of wat ook al. Dan is dit nie so groot probleem nie, dit kan ons mos nou sien. Right, so hulle sê vir jou, hierdie f is 'n cos grafiek en hierdie g grafiek is 'n sin grafiek. Nou sonder laat ons kyk wat hulle nou vir ons vra. Eerst hulle gee dit vir die interval van -60 tot by 120. En kyk of my na f. F het nie 'n waarde in die plek van a nie. Daar staan niks nie, dan weet ons daai niks is 1. Nee. So die amplitude van f is 1. Dis baie belangrik. Julle, want dit, ons gaan nou sien op die grafiek dat al goed is wat nie dieselfde is nie en ons moet bepaal wat dit veroorsaak. So die amplitude is 1. Cos x, daar is nie 'n b waarde nie. So b se waarde is ook 1. Nee, sien julle hom? Hierdie een is 'n b-waarde is ook 1. Dit beteken sy periode is 360 gedeel deur 1 wat net 360 is. Dan het hy nie 'n plus of 'n minus 30 of enigietsie daar in die by die x nie, maar hy het 'n onbekende by q.
kyk, wat dan die veranderlike key is. Dit beteken daar is ietsie wat jy gaan moet bepaal. Nou sonder om na hierdie grafiek te kyk, jy kan hier op die bord kyk, die standaard kos. Waar is hy veronderstel om te begin? By 0 en 1. Waar begin hierdie kos grafiek? En onthou, as ek praat van begin, praat ek nie van hierdie punt wat jy eerste sien nie, ek praat van die op die as. Waar is ons hy op die as? Waar x 0 is, is hy veronderstel om 1 te wees. Maar wat is hy? Daai ene. F. Oor, hy is 'n half. Sien julle allemaal dit? Nou, dis ook wat nou baie belangrik was om te weet, waar sou daar iets gebeur, want maybe kan dit die amplitude wees, né? Nee? As die amplitude half was, sou hy net tot by half gegaan het en half, tot by minus half. Maar, ons het gesien, daar is niks waar die A moet wees nie, daar is eindelijk 1. So dit is hier die amplitude nie, dit beteken dit moet die keywaarde wees, wat hierdie veroorsaak. So wat het, as hy daar veronderstel is om te wees by 1 en hy is nou by minus half, wat het in woorde gebeur? Wie kan vir my sê? Hy het een halfte afgeskuif. So dit sal beteken, daai is minus half. Verstaan allemaal dit? Ja. Maklik, nee. Ok, dan is ons klaar met daai funksie. Ons gaan nou kyk wat hulle vir ons vra. Want ons moet kyk wat ons uit daai kan kry. G van x sê hulle vir jou 2 sin bx. So hulle geef jou amplitude van 2. En sy maximum waarde is by 2 en sy minimum waarde is by minus 2. So dit sê sommer klaar vir ons, hy het nie op en af geskuif. Want hy is precies waar hy veronderstel is om te wees as hy amplitude van 2 het. Hy het ook die links of rechts geskuif en want ons niks in die x by een haakie by om daar so nie. Maar wat al wel is, is een b-waarde en b beïnvloed die periode. Kyk, nou kom ons bepaal gou wat sal b wees as ons dit sou moes neerskryf. Hierdie is een sin grafiek. Wat is sy periode veronderstel om te wees? 360. Wat is sy periode hier? 120, so wat gaan B wees? Kyk op jou blaai, ek het vir jou daar gesê, as jy B wil uitwerk, hoe doen jy dit? Jy sê 360, standaard periode, gedeeld deur die periode, so dis hierdie grafiekse periode, 360 gedeeld deur 120, dit geef jou 3. So dan het jy B se waarde bereken. Nou, sê gou vir my, hierdie ene is nou baie maklik, want jy kan die hele grafiek sien. So jy kan sien is 120 grade. Sê nou maar, hulle het net vir jou van interval 0 tot by 60 gegee. Sal jy gee se periode kan bepaal? Ja, want daar is die helfte van die golf. Die helfte van die golf vat 60 grade. So dan moet die hele golf ons nou 120 grade vat. En as hulle net vir jou kwart gee, sê hulle gee net vir jou van 0 tot 30 grade. Sê sy periode kan bepaal? Ja, want jy weet, 'n kwart is 30 grade. So dan gaan 4 kwarte 120 grade wees. So onthou jy hoef nie die hele grafiek te sien om te weet wat sy periode is. Ok, dis wat ons kan kry daar uit, kom ons beantwoord die vraag. 6.1, die koördinate van die maximum draaipunt van G. Die koördinate van die maximum draaipunt van G. Wat sê julle is dit? Onthou koördinaat beteken 'n x en 'n y waarde. Ja. 30 grade is waar die maximum is. Wat is die maximum? 2. Ok, bepaal die waardes van f van x waar f streng stygend is. Nou, dis die selfde soos by die algebraïse funksies, nee? Jy vat een lineaal of een pen, dan gaan jy van links naar rechts, dan kyk jy waar alles het opdraan. Ok, so f is hierdie platterige grafiek. As ek om hier by minus 60 begin, ons kyk nou net na F, nee? Loop ek op of af? Op, tot daar, en dan af. So hy streng stygend van minus 60 tot by 0. Ok, maar, net soos by die algebra, moet ons nou net gou eers kyk, wat gaan ons insluit en wat gaan ons uitsluit. So ons weer is van min 60 tot by 0. Is hy by min 60 stygend of nie? Nou, om die vraag te kan beantwoord, moet jy weet wat gebeur voor hom, wat jy nou nie kan sien nie.
gaan hierdie grafiek afgaan of gaan hy opgaan? Afgaan. So dit sou beteken by minus 60 styg hy, van minus 60 af styg hy die hele tyd. So minus 60 is ingesluit. Verstaan julle daai? Maar as hierdie nou byvoorbeeld 'n punt, 'n draaipunt was, dan kon jy hom nie ingesluit het. Maar hy is ingesluit dan nou. Right, en 0 hoekom? Want hy begin afgaan. Hy dal nie daar nie. Hy is konstant. Dis 'n draaipunt. Onthou julle dieselfde soos met die parabool, by die draaipunt is jou potlood plat voordat hy kan afgaan. Hy kan nie net van op na af toe gaan nie. Daar's 'n punt waar hy konstant is en dis die draaipunt. So daarom is 0 uitgesluit. Bepaal die waardes van Q en B. Right, nou ons het dit nou al gedoen. Wat is Q se antwoord, het ons gesê? Oeh, ek is so blij, ek het gehoor minus 0,5 en nie 0,5 nie, want as jy nou geskryf die 0,5, want jy het verkeerd. Mooi. En die volgende een moet ons B bepaal, soos van die standaard periode, gedeeld deur die periode. Die standaard periode is 360, hierdie periode is 120, so dit geef my B is gelijk aan 3. Nou kom ons skryf nou net gauw die vergelyking soos wat hulle moet wees. F van X is gelijk aan cos X minus 0,5. G van X is gelijk aan sin 3. 2 sin 3 X. Ok, is so allemaal raag wat ons 6.4 kan doen. Hulle sê daar is of jou gebruik jou grafieke. Dit is baie belangrik dat hulle sê gebruik jou grafieke. Ok. Sê gaan hierdie prentjie moet gebruik. Dit beteken jy het hierdie grafieke se vergelykings nodig. Want anders beteken hierdie grafieke niks nie. Hulle kom ons nou nie vir jou iets vra oor 'n ander grafiek nie. Hierdie is die grafieke wat jy het. Nou as jy dit mooi terugdink aan die algebraïese uitdrukkings, ons het een spesifieke vraag so gehad wat ons nog aan die klas gedoen het van 'n hiperbool. Waar die hiperbool en 'n ek dink dit was 'n hiperbool en 'n reguitlyn, maar nie een van die vergelykings was die grafieke wat ons van gehad het nie. Onthou julle daai vraag? Joef, maar julle is gevraag vandag. Word gewakker, hier is baie belangrike werk julle. Nie een van die vergelykings was die grafiek wat ons gehad het. Dit was soos x, ag 1 op x plus 2 groter en gelyk aan x plus 2 op 2, so ietsie. Toe moet jy hom gaan deel het met 2 en jy die 1 oorgevat. Toe sien ons, ok, as ons hom manipuleer, dan kom ons by ons vergelykings uit. Selle situasie hierso. Kan jy sien dat jy nie die grafiek van 2 cos x sin 3 x het nie? Jy het hom nie. Jy het ook nie die grafiek van sin 3 x. Jou grafieke is cos x minus 0,5 en 2 sin 3x. Dis daai goed hier dieselfde. Nou, help my gou dink, enige ietsie wat jy sien ons daarso kan doen, onthou dis 'n vergelyking so jy kan goeders wegdeel wat 'n goeie ding is, te van hulle ontsla raak. Wat kan ons doen om hierdie ding 'n bietjie te verander? Onthou terwyl jy dink wat ons kan doen. Ons uitgangspunt is ons wil either 'n cos x minus 0,5 kry of 2 sin 3x. Wie te plan? Benjamin. As jy cos x deel, dan bly dan ons is gewees. Okay, as jy cos x hierso deel, dan is daai grafiek een van die grafieke wat jy het. Maar dan het jy aan hierdie kant 3 sin 3x op cos x. Wat jy glad nie kan deel nie, hy kan nie verstaan word nie, okay? Want dis 3x en x, jou hoeke is nie dieselfde nie. So daar is 'n probleem, maar daar is 'n goeie ding om raak te sien, dat jy dan 2 sin 3x kon gee, want dit is een van die opsies wat ons voorsoek. Anay, was jou aan? Ja, mens kan 'n sin uitdraai, dan as dit moes nou pak publiseer. Maar as dit min moes tussen en daar deel deur 'n cos. Nee, dan deel jy
Okay, kom ons moet ek gou die sin vir jou uithaal. Kom ons Ja, hy is kom by albei voor. So wat dan nou hier gaan oorbly is 2 cos x minus 1. Okay, en nou sê jy Juffrou Daan moet ek van deel. Wat gaan jy deel? Oké, okay, luister gou, ek sien julle almal se liggies gaan nou aan. Baie van julle sin. Ek wil net gou vir Anna sê, want dit wat mens dink gaan gebeur is nie altyd noodwendig wat gebeur nie, maar dis nie sy is op die regte pad. Jy het gedink om daai weg te deel, nê? Nee. Ja. Oké. Okay. Maar toe sien sy nadat sy dit uithaal, sy kan nie 2 sin uithaal. Sien julle almal dit? Oké. Okay. So nou gaan dit nie help as sy daai ding weg deel nie, want dit is nog steeds hier die grafiek wat sy wil nie. Megan, word wakker. Dit is nog steeds hier die grafiek wat sy wil nie. So wat gaan sy moet doen? Kom ons in die haakie deel met 2. Dit is 'n cos x. Ok, so jy sien as jy daai haakie gaan deel met 2, gaan dit daai ding word. Is dit wat jy bedoel? Ja. Ok, wat? Ok, ons die sin 3 is doen altijd na die tyd. Ok, ons gaan die kombinatie doen van wat julle twee nou gesê het. Dan gaan ons precies sê wat ons wil hê. Woan sê, deel sin 3x. Dan kanseleer hy uit en dan deel jy daai kant ook sin 3x. 0 gedeel deur 3, ag sin 3x is net 0. So ek het aan hierdie kant 2 cos x minus 1 groter of gelyk aan 0. Verstaan almal wat daar gebeur het? Dit was wat Woan gesê. Kyk, jy het gesê deel met 2. So ek deel hierdie ene met 2, dan word hy cos x. Ek deel daai ene met 2, dan word dit 0. Ek deel 0 met 2, dan is dit net 0. Dan kan jy sien daar so dat ek een van my vergelykings. So al wat hierdie vraag eintlik vir jou vra is waar's f grafiek groter of gelyk aan 0? So die vraag is maklik. Maar om uit te figure wat die vraag is, dis die trick en dis wat maak dat hy 4 punte tel. So onthou, gebruik die grafieke, dan het jy die grafieke se vergelykings nodig. Dan moet jy daai goed gaan skommel en mix en te kere gaan om een van jou vergelykings of altoe jou vergelykings te kry. Nou is die vraag maklik. Hulle wil weet waar soos f groter of gelyk aan 0. Dit sal beteken waar is hy bo die x as. Nou as ons hom hier begin lees, is hy bo die x as van minus 60 af? Ja, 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 nee, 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 nee. So van minus 60 tot by 60. Ons gaan nou bepaal wat's ingesit, wat's uitgesit. Van minus 60 grade tot by 60 grade. Hulle vra groter of gelyk aan 0. Wat is die antwoord by minus 60? Wat is die y-waarde? Nee, wat is die, net van f. Wat is sy y-waarde? 0. So is hy ingesluit of uitgesluit? Hulle vra groter of gelyk aan 0. So hy is ingesluit. Wat is die waarde by 60? 0. So hy is ingesluit, want is groter of gelyk aan 0. En daar is 9 punte. So die moeilikste gedeelte van hierdie hele som is daai of van die hele vraag is daai stuk. Kyk, 7.1, hulle gee vir jou grafiek f van x gelyk aan 1/2 tan x en g van x gelyk aan sin 2x. Jy gaan hom teken. Nou, ek wil jy ons net begin om die assestelsel te teken en dan sal ons môre die grafiek teken. Nou, hulle vra vir jou, jy moet teken vir die interval min 90 tot by 180. So, hulle gaan vir jou altyd moet sê wat jou interval is, hoor, want onthou, hierdie grafiek gaan eintlik van min oneindig tot by oneindig. So, kom ons trek dit gou-gou. Ek gaan hom daar min 90 en dan gaan ek 4 cm verder en 0 maak. 4 cm verder en 90.
4 cm verder 180. Ja, as jy net gaan na die grafieke kyk, dan het mos nie 'n beperking op sy waardeversameling nie, nê? Sy y-waardes. Dan gaan van min oneindig tot by oneindig. So ons gaan net pyltjies daarso insit. Jy het gesien mos die amplitude maak het dat hy styler of minder styl opgaan. Nou, ek wil nou net gou bepaal wat gaan my y-waardes, wat is die y-waardes wat ek nodig het? So by tan is dit mos maar net min oneindig tot oneindig, so dis nie regtig iets wat my beïnvloed nie, maar g het hy 'n amplitude. Sy amplitude is 1, die getal wat voor die funksie staan, en hy is ook nie op of af geskuif nie. So wat gaan die maksimum waarde wees wat sin gaan bereik? Hy gaan maar net 1 wees. OK. So jy kan maar net 'n waarde daarso van 1 en min 1. Kom ons kyk of ons gaga die tan kan teken. OK. Ons begin gaga. Ja. Alraai, ons sal môre teken. Rustig teken. Luister gou julle, julle moet daai standaardvorms vrek goed ken en jy moet daai teorie wat ons nou neergeskryf het ook goed ken.